Hartlike goeiemôre, maatjies, en welkom by Tannie Belinda se Oranje Bank stories. So Tannie hoop julle is vreeslik opgewonde om na hierdie storie te luister. Dit was een van Tannie se dogters se gunstelinge en myne ook, en dit is tot vandag toe nog 'n oulike storie. So wees gemaklik, lê agteroor, sit jou been op 'n kussing, lê op die vloer en maak jou oortjies waawyd oop. So kom Tannie lees vir julle hierdie oulike storie. Sorry, hy was onderste bo, maatjies. Lank, lank gelede was daar 3 bere wat in 'n klein huisie in die woud gewoon het. Papa beer was yslik groot, mamma beer was net gewoon en baba beer was 'n baie klein ou beertjie. Een oggend kook mamma beer pap vir ontbyt. Sy skep die pap in 3 bakkies. Daar is 'n yslike groot bak vir papa beer, 'n kleiner bakkie vir mamma beer en 'n klein ou bakkie vir baba beer. Die pap was baie warm en die 3 bere het besluit om in die woud te gaan stap terwyl dit afkoel. In 'n ander klein huisie aan die rand van die woud het daar 'n klein dogtertjie gewoon. Haar goue haartjies was so lank dat sy daarop kon sit en haar naam was Goue Lokkies. Dieselfde oggend voor ontbyt gaan Goue Lokkies ook in die woud stap. Maatjies, kyk hoe lank is Goue Lokkies se hare. Sommer gou kom Goue Lokkies by die 3 bere se huisie aan. Die deur is oop en sy loer in. Toe sy niemand by die huis sien nie, loop sy sommer in. Kyk hoe loer Goue Lokkies in, maatjies. Goue Lokkies sien die 3 bakke pap en 3 lepels op die tafel staan. Die pap ruik lekker en Goue Lokkies is honger, want sy het nog nie ontbyt geëet nie. Goue Lokkies tel die yslike groot lepel op en proe aan die pap in die yslike groot bak. Dis te warm, sê Goue Lokkies. Toe tel sy die middelste lepel op en proe aan die pap in 'n kleiner bakkie. Dis vol klonte. Toe tel sy die klein lepeltjie op en proe aan die pap in die klein ou bakkie. Dis net reg. Gou-gou is alles opgeëet. Toe sien Goue Lokkies 3 stoele, 'n yslike groot stoel, 'n kleiner stoeltjie en 'n klein ou stoeltjie. Sy gaan sit op die yslike groot stoel. Dis te hoog, sê Goue Lokkies. Sy gaan sit op die kleiner stoeltjie. Dis te hard. Toe gaan sit sy op die klein ou stoeltjie. Dis net reg, sê Goue Lokkies. Maar was die klein ou stoeltjie net reg vir haar? Nee, Goue Lokkies was te swaar vir die stoeltjie. Die sitplek begin kraak en toe breek dit. O, goeieste, Goue Lokkies het die klein ou stoeltjie gebreek. Sy was regtig jammer daaroor. Toe loop Goue Lokkies na die slaapkamer toe. Daar sien sy 3 beddens, 'n yslike groot bed, 'n kleiner bed en 'n klein ou bedjie. Sy was moeg en lus vir slaap. Goue Lokkies klim op die yslike groot bed. Dis te hard. Ekskuus, Tannie het 'n para in die keel. Toe klim sy op die kleiner bedjie. Dis te sag. Toe gaan lê Goue Lokkies op die klein ou bedjie. Dis net reg. Gou is sy vas aan die slaap. Nie lank daarna nie, kom die drie bere huis toe vir ontbyt. Papa beer kyk na die yslike groot bak pap en sê in 'n harde stem: "Wie het van my pap geëet?" Mama beer kyk na haar kleiner bakkie pap en sê in 'n effens sagter stem: "Wie het van my pap geëet?" Baba beer kyk na sy klein ou bakkie pap en sê in 'n klein ou stemmetjie: Wie het al my pap opgeëet?" Toe kyk papa beer na sy yslike groot stoel. "Wie het in my stoel gesit?" vra hy in 'n harde stem. Mamma beer kyk na haar kleiner stoeltjie. "Wie het in my stoel gesit?" sê sy in 'n sagter stem. Toe kyk baba beer na sy kleiner stoeltjie. "Wie het in my stoel gesit en dit gebreek?" vra hy in 'n klein ou stemmetjie. Toe loop die drie bere na die slaapkamer. Papa beer kyk na sy yslike groot bed. "Wie het in my bed geslaap?" vra hy in 'n harde stem. Mamma beer kyk na haar kleiner bedjie. "Wie het in my bed geslaap?" sê sy in 'n sagter stem. Baba beer kyk na sy klein ou bedjie. "Hier is sy," roep hy so hard as wat hy kan met sy klein ou stemmetjie. "Hier is die stuk dogtertjie wat my pap geëet het en my stoel gebreek het. Hier is sy." Goue Lokkie skrik wakker toe sy hulle stemme hoor. Toe sy die drie bere sien, skrik sy groot en spring vinnig van die bed af op. Sy hardloop by die trappe af, by die deur uit en verdwyn in die woud. Toe die drie bere by die deur kom, is Goue Lokkie skoonveld. Hulle het haar nooit weer gesien nie. Fluit, fluit, die storie is klaar. So Tannie, hoop julle het hierdie storie baie, baie geniet. En onthou, stories wag altyd op die Oranje bank. Bye bye maatjies. O gatta patata. Julle sorry, Tannie hoor julle skree daai kant. Tannie Belinda, wat van die taak? So maatjies, Tannie het vergeet, maar julle taak vir vandag gaan wees, julle kan vir Tannie enige prentjie teken waar Goue Lokkies die warm pappies eet, waar Goue Lokkies op die stoeltjie sit waar hy gebreek het, of waar Goue Lokkies in die bedjie rustig lê en slaap. Of julle kan vir Tannie 'n prentjie teken van die drie beertjies. So Tannie is so opgewonde om na julle prentjies te kyk en dan gaan Tannie later 'n paar piek en dit met trots met almal deel. So julle geniet julle tekeninge.